Hallo julle, so ek gaan nie 'n video maak met 'n stywe nekkie nie. Ek gaan nie praat soos sekere mense wil hê ek moet praat nie, omdat ek die woord van die Here het praat nie, okay? So as jy voel hierdie video is nie vir jou nie en jy is Deputy Jesus en jy sondig nie en jy is perfek en jy het 'n stywe nekkie, jy kan maar aanhou, daar is mense wat wil luister. Okay. So vir die wat wil luister of die wat luister, Efesiërs 4 vers 25 sê, moenie leuns vertel nie, maar praat die waarheid met mekaar, want ons is lede van dieselfde liggaam. Ons lieg te maklik, man. Ons lieg oor alles, ons lieg oor ons pay, ons lieg oor om geld te leen. Ons lieg op alles en oor alles. En dit gaan maak dat ons nie vorentoe gaan nie. En dit gaan maak dat paai vir ons toe is, dat die regte mense en die regte opportunities nie ons kant toe kom nie. En as 'n persoon, man, leef jy nie jou waarheid nie. Ons kan nie sê ek leef die waarheid, maar jy praat nie die waarheid nie. Verstaan? So, ons wil hê ander mense moenie vir ons lieg nie. Dan moet sy ook ophou lieg. Van het gaan kon na jou kant toe ook. Verstaan? Was moet nou sê as in my? En as daar mense wat net voor gelieg word en hulle vra nie voor nie en hulle lewe nie so 'n lewe nie en hulle is onskuldig, maar leuns kom na hulle kant toe. Maar vir die wat nou lieg, man, sommer net so. Wat sê nee, ek praat die God se waarheid, maar jy manipuleer mense. Sy lieg om goed reg te kry. Sy lieg jou lewe lank. Sy lewe lieg. Ons moet ophou lieg. Lieg te maklik oor alles. So 'n oordeel. Laat ons iets different doen om iets different terug te kry. Of ons te sien ons lewe gaan in 'n different direction. Because ons kan nie soos lewe volgens die woord van die Here of ons probeer te lewe volgens die woord van die Here nie, maar ons lieg. Daar's baie gelowiges ook. Daar's mense daar buite wat na die gelowiges kyk en kyk hoe hulle lewe. Ons moet die lig is van die Here hier buitekant en dan lieg ons breek en ons steel en ons leef verleen. En ons kinders van ons medemens en ons is nie lief vir ons neighbors nie, ons lewe nie vir ons mense daar buite en vir ons kinders daar buite nie, maar ons preek, ons sê ons moet leef volgens die woord van die Here en ons moet nie leuns vertel nie, maar jy lieg. Jy leef 'n lieg. So die wat dink hulle lieg so maklik dat hulle self even glo dat hulle lieg. Daar's mense wat so lieg dat hulle self glo. Hulle lieg so maklik. Hulle glo hulle self. Hulle glo al hulle lieg al. Dat hulle nie dink is verkeerd nie. So as mense kof vir hulle. En dan is hulle ook nou, ja, ek rebuke vir jou, jy gaan nie so kom met jou vyand gees. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Jy lieg te maklik en te gou wat jou eie leuen glo. So laat ons ophou, man. Laat ons beter lewe, op mekaar seer maak en leef of probeer leef volgens die woord van die Here. Ek hoop hierdie boodskap vind iemand vandag wat uit hy leuen uit wil kom, so 'n venster vat, maar wat sê ek lieg, ek slat my hand op my eie bors, ek lewe 'n leuen, ek lieg oor alles en ek glo die leuen. Of vra vir die Here om dit vir jou te openbaar. Here, is dit ek wat lieg en my lieg glo dat ek nou offense vat oor die boodskap? Help my, Here, om ophou te lieg en my waarheid te lewe. Al is dit om met alleen te staan, al my alleen staan om die waarheid te praat. Ja. So amen.